In Formule 1 nuus, daar's groot verwikkelinge in die Red Bull span en dit is eers was daar spekulasie, nou is dit bevestig, dit is Liam Lawson van Nieu-Seeland wat nie meer Max Verstappen se spanmaat gaan wees. Dit is net na 2 wedrenne wat hy afgeplaas word in die ander span van Red Bull. Dit is die Racing Bull span. Dit is Liam Lawson wat nie 'n goeie Grand Prix gehad het die eerste 2 nie. Hy het gesukkel in die eerste ene in Australië, hy het nie klaar gemaak nie. Dit was in die reën, hy is een van 6 bestuurders wat verongeluk gemaak het en uitgeval het, maar hy het beter gevaar in die volgende ene in China en 12de geëindig. Maar Red Bull se bestuurder, dit is Christian Horner, het bevestig dat Liam Lawson vervang word met Japan se Yuki Tsunoda, en Tsunoda wat vir die Racing Bull team gery het sover. Hy het al klaar 3 punte het hy verdien uit die span wat eintlik swakker vaar as die Red Bull span, en hy word opgeplaas. Dit is ook goeie tydsberekening vir die organiseerders. Die volgende Grand Prix is juis in Japan. Dit is die 6de April. Dit is by die Suzuka baan. So dit sal seker baie belangstelling wek vir die Japanese om daai Grand Prix te gaan kyk. So tans in die puntestand is dit Lando Norris 44 punte voor, Max Verstappen het 36 punte net agter hom in die tweede plek, en dit is die Japanese Grand Prix volgende 6 April.